Goeiemôre almal. Dit is vandag Woensdag 28 Januarie en ons kyk vandag na Nehemia se verhaal, spesifiek uit Nehemia 1 vers 4 tot 10 en Nehemia 2 vers 4. Julle is welkom om hierdie tekste te lees in julle eie stilte tyd. Ons leer 5 basiese konsepte van die aard van leierskap by Nehemia wat ons kan gebruik om probleme prakties te hanteer sodat ons die omgewing vir die mense vir wie ons as leiers optree kan verbeter. Heel eerste kry Nehemia 'n pyn. Ja, julle het reg gehoor, 'n pyn. Die Here gee soms vir party mense 'n pyn. Ons kan sê 'n las of 'n vrag op jou skouers. Jy het die ware begeerte, behoefte en onmiskenbare gevoel dat dinge in verband hiermee moet verander. Nehemia leer ook vir ons 'n belangrike les. Ons moet met die Here oor daardie las of daardie pyn gaan praat. Wanneer jy jou onbeholpenheid of jou onvermoë en jou afhanklikheid ten opsigte van hierdie kwessie aan hom bely, sal hy jou lei om dit te kan hanteer. Nehemia leer ons dat die pyn opgevolg word deur 'n prentjie. Ons kan dit ook ons visie noem. Dit vra 'n ware leier om 'n visie te sien van hoe dinge, mense en situasies beter kan wees. Ons moet egter altyd seker maak hierdie visie kom van God af. Die derde eienskap van leierskap wat ons uit Nehemia se situasie leer, is om 'n plan in werking te stel. Dit is egter nie net planne op papier nie. Dit is die uitvoer van daardie planne. Leiers is die mense wat planne deurvoer. Maar dit gaan nie net oor dinge uitdink vir ander mense om te doen om die probleme op te los nie. En beslis ook nie om alles self te wil doen nie. Dit gaan oor die samewerking van 'n groep mense. Almal word betrek om saam te werk om hierdie doel te bereik. Jy deel God se visie en inspireer mense sodat hulle ook hierdie visie kan sien en kan word. Aansluitend by die eerste 3 kenmerke leer Nehemia ons om probleemoplossers te wees. Selfs in die beste planne sal daar steeds probleme kan opduik. Leiers moet gereed wees om aan te pas en weer te dink, weer te probeer en weer te kyk. Nehemia se verhaal sluit af met die resultaat van 'n pryslied vir die Here. Uit Nehemia se verhaal kan ons sien dat wanneer 'n pyn oorgaan na 'n prentjie of 'n visie en dit oorgaan na 'n plan wat uitgevoer word en probleme wat aangespreek word, word God geprys. Hierdie verhaal en eienskappe uit Nehemia se rol as leier leer ons juis dat dit mense is wat 'n visie van die Here af kry en wat daardie visie uitrol wat die wêreld verander. Dit kan jy ook wees. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U pyn in ons harte gebruik om ons te roep tot verandering. Gee vir my U visie. Wys vir my U plan. Help my om te volhard wanneer probleme opduik en lei my lewe alles tot U eer. Gebruik my, Here, om U lig en hoop in hierdie wêreld te wees en sodoende ook U naam groot te maak. Amen.